Jou daaglikse CLF inspirasie. Jesus het opgestaan. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek, soos hy gesê het. Kom nader en kyk, daar is die plek waar hy gelê het. Matteus 28 vers 6. Op die derde dag nadat Jesus gesterf het, het Maria Magdalena en die ander Maria na Jesus se graf toe gegaan om hom verder te versorg. Intussen was daar egter iets soos 'n groot aardbewing. 'n Engel van die Here het die klip voor die graf weggerol en daarop gaan sit. Die engel sê toe vir die vroue dat Jesus opgestaan het en dat hulle dit vir die disippels moes gaan vertel. Hulle was bang, maar baie bly en het gehardloop om dit vir die disippels te gaan vertel. Skielik het Jesus voor hulle gestaan en hulle gegroet. Die vroue was baie verbaas en het vir Jesus aanbid. Toe sê Jesus vir hulle dat hulle nie bang moet wees nie. Soos Jesus daardie vroue gerusgestel het, net so hoef ons ook nooit bang te wees nie. Jesus het opgestaan sodat ons nooit sal sterf nie, maar vir ewig by hom kan woon. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U die dood oorwin het. Nou kan ek ook vir ewig by U gaan woon. Amen.